Agora entendi. So links is regs en regs is links. Waar klik ek om te stop? Welkom by die eerste episode van Die Joe Show. Dit is gesponsor deur my koppie koffie. Bottle OBS wat hier agter my lê van gisterand. Die Joe Show is 'n show oor enigiets, want dit is my show. Omdat dit nie op SABC uitgesaai word nie, kan ek sit rook terwyl ek die Joe Show doen. Vir vandag se episode gaan ons die musiek analiseer van Ray Dillon en presies te wees die liedjie Breek die Ys. Nou, ek dink van Afrikaanse musiek, dit is baie lekker as jy daar by Presley's dans op en jy gooi jou goose rond en drink jy bier, of jy whisky, of jy double, of jy special, wat ook al jy daar doen. Baie lank laas uitgehang, so ek kan nie regtig vir julle sê wat daar binne aangaan nie. Maar die ding is, Afrikaanse musiek is nice as die ritme en die woorde gepaard gaan saam met dit. Maar wanneer jy die woorde isoleer van die musiek, dan haal jy die dodgy stuff daar buite. So kom ons kyk na Ray Dillon se Breek die Ys. Lees jy my gedagtes? Jy weet klaar wat ek van jou wil hê, wat ek soek, en wat ek als wil sê. Woho, woho. Maak nou vol my beker, net te kyk en ek loop maklik oor. Dis net jy wat my hart so kan bekoor. Kyk, nou kom ons by die chorus. Luister hierdie crap. O, breek die ys en wys my wat jou lyf wil hê vanaand. O, breek die ys en wys my wat jou lyf wil hê vanaand. Het jy 'n plekkie reg vir my? Ek het gesoek en jou gekry. O, breek die ys en wys my wat jou lyf wil hê vanaand. Okay, ek gaan nie eens aangaan om hierdie crap te lees nie. Jy gaan bietjie verder af en dan kom jy op hierdie juwele. Vanaand 'n nuwe blaadjie. Gee die pas, ek volg kort op jou spoor. Dis amazing hoe jy met my kan toer. Okay, so mense, kom ons analiseer die liedjie. Ray Dillon het in die hoerhuis ingestap. Want in my lewe het ek nog nooit gekry waar jy in 'n klub instap, jy check 'n girl uit, sy check jou uit, sy kom oor, sy klaar plekkie reg vir jou. En dan begin jy haar volg soos 'n stalker, want gee die pas, ek is kort op jou spoor. Nou, kyk, as die enigste plek wat ek nou al gekry het wat jy flip en instap en 'n girl volg jou, is 'n hoerhuis. Ray Dillon sing oor 'n hoerhuis. Dis of dit of dis date raping. Want hier is weird goeders. Het jy plekkie reg vir my? Ek het gesoek en jou gekry. Kyk, ek kan nie indink dat jy in Presley's instap en hierdie shit gebeur nie. So mense, die les wat ons hier so leer is, ja, Afrikaanse musiek is mooi, maar gaan lees die woorde. Asseblief, gaan lees net die woorde. En dink twee keer daaraan as jy volgende keer lekker sing. Ja, hier is kak. Fuck. In die tweede segment van episode 1, kyk ons na die liedjie wat eintlik die hele ding begin het vir my. Kurt Darren se Loslappie. Nou, ek is 'n pa. Ek het kinders, hulle gaan laerskool toe. Soos elke laerskool het hulle jaarliks hulle revue waar ons as ouers nou ten duurste moet betaal om te kom kyk hoe ons kinders mime op ander mense se musiek en dansbewegings doen. Dis Maar ons gaan maar, want ons is ouers en ons ondersteun hulle. Nou, waar ek op hierdie liedjie afgekom het, is my seun stap in die huis en sê my, 'n Bokkie wat vanaand by my wil lê, sê kom maar lê, ek is 'n loslappie. Weet as ouer, wat dink jy? Jy probeer jou seun groot maak deur te sê, jy moet 'n goeie persoonlikheid wees, jy moet 'n gentleman wees, en dan stap hy hier rond en sing, ek is 'n loslappie. Jy weet, ek het 'n seun en 'n dogter. So ek wil vir al twee goeie waardes leer. Maar nou moet ons terug gaan na die musiek toe. So kom ons gaan kyk na die woorde van Kurt Darren se Loslappie. Groot treffer wat al ons kindertjies lekker saam sing. O, ek wil huis toe gaan, na mamma toe. Die rivier is vol, my trane rol. 'n Bokkie wat vanaand by my wil hê, sy kan maar lê. Ek is 'n loslappie. Ek wens ek het vlerke soos 'n arend. Dan vlieg ek vir ewig oor die see. Dan vlieg ek na die arms van my moeder. En daar sal ek bly lê tot die dood. O, ek wil huis toe gaan, na mamma toe. Die rivier is vol, my trane rol. 'n Bokkie wat vanaand by my wil hê, sy kan maar lê. Ek is 'n loslappie. Ek wens ek het vlerke soos 'n engeltjie. Dan vlieg ek deur die tronk se tralies heen. Dan vlieg ek na die arms van my moeder. En daar sal ek bly tot die dood. O, ek wil huis toe gaan, na mamma toe. Die rivier is vol, my trane rol. 'n Bokkie wat vanaand by my wil hê, sy kan maar lê. Ek is 'n loslappie. Jy weet, so kom ons analiseer dit nou. So eerstens hierdie ou, hy chonk baie, hy bly toe gaan na sy mamma toe. En dan sê hy, kyk, 'n chick wat los genoeg is, kan vanaand by hom kom lê, want hy is 'n loslappie. Dan kyk ons hier so verder af, en dan sien ons, hy is in die tronk. Hy wil uit die tronk uitvlieg na sy ma toe, en daar sal hy nou bly lê tot die dood. En dan, if it so happens dat 'n bokkie by hom wil kom lê, dan kan sy maar kom, want weer eens, hy is 'n loslappie. So nou moet julle hierdie imagine. Hier is my vrou. Hallo liefie. So dis hy wil huis toe gaan, dis langs sy mamma wat hy wil lê, so hy en mamma lê in die bed, en dan kom die loslappie ook nou, en sy kan ook langs hom kom lê, want hy is 'n loslappie, of die bokkie kom en lê langs hom. So dis jy, mamma en bokkie, want julle is loslappies. Dis half creepy. Julle verstaan dit. Nou, eerstens, as my seun 'n bokkie bring en langs sy ma in die bed kom klim, is haar kak. Tweedens, as my dogter saam met 'n ander ou en sy ma in die bed gaan lê, is haar ook kak. Want dit is net af. Dis baie Jerry Springer goeders wat hierso gebeur. So mense, weer eens het ons bewys hierso van die lirieke van woorde maak nie regtig sin volgens ons morele waardes nie. Tensy jy al saam met mamma en bokkie in 'n bed gelê het. To each his own, maar fuck mense, nee. Sien julle op die volgende episode van die Joe Show, waar ons die musiek analiseer van Nicholas Louw en Lia.